Andrew en Boetas wat vanmôre ingeskakel het, wat 'n groot voorreg. Ek het maar net in die hele nag geleë en dink oor so baie goed. Ek dink jy hoef nie jou TV aan te sit om regtig uit te vind wat aan te gaan in hierdie land nie en ook die aanvalle van corona en ook van emosies en van siekte en ook die koue winter. So ek dink ons gaan nie by dit uitkom nie, maar ek wil vanmôre op iets fokus. Jy weet, Andrew het my gebel en dan vra hy vir my, gee gou vir my 'n onderwerp waar jy moet praat. Nou ek is nog nie heeltemal op daai bladsy nie. Ek onthou een keer het 'n gemeente hier in Kriolse wêreld het hulle my ook so vinnig gevang. En toe sê hulle vir my, gee vir my 'n onderwerp. Toe sê ek Matteus 6:33, soek eers die koninkryk van God. En toe ek die dag daar kom, toe praat ek oor God se vaderhart. Nou, ek gaan vanmôre bly by die onderwerp, want Eugene het my gebel. En ek kan nie vir Eugene eintlik nee sê nie, so ek moes hom dadelik antwoord. En is eintlik amazing hoe die Here is, dat op daai oomblik toe 'n gedagte op my kop kom, jy weet, jy is besig om te ry, dan gaan dit maar oor die oorheersende gedagte wat jy in jou kop het. Jy weet, as dit hartseer is, dan gaan jy oor hartseer praat, en as jy oor COVID praat, gaan jy oor COVID praat. Maar op daai oomblik was die antwoord Jesus. Nou, ek het al baie oor Jesus gepraat, en ek sal nooit ophou oor hom praat nie, want hoe meer ek oor hom praat, hoe meer begin ek dinge agterkom oor hom. En ek vat my gedagtes bietjie terug, en ek sit vanmôre en gisteraand hier deur die nag ook het die Here baie met my gepraat. En die gedagte kom van ons persepsie van Jesus, van waar hy vandaan kom, en ja, ons weet, as kinders het ons groot geword, almal in Christelike huise, en ons het geleer, dat Jesus was hierdie wonderlike seentjie, wat op die aarde uitgekom het, en 'n krippie gebore is, en uiteindelik het hy groot geword, en sy pa was 'n timmerman, en uiteindelik het hy 'n paar disippeltjies gekry, en toe maak hy hulle by mekaar, en toe sterf hy, en ons ken daai story, dit is vir ons soos 'n story. Maar ek wil net 'n bietjie fokus op die agtergrond van die storie, is dat wie hy was, wat hy gedoen het, hoekom hy was, en waarvan dan hy vandaan kom. Nou, vat net jouself vir een oomblik vanmôre. Ek wil net begin by dit, want ek het 'n klomp inligting hier voor my, wat ek so bietjie gaan Google het en bietjie gaan kyk het. Nou, as jy gaan kyk na Jesus en jy gaan kyk oor waar hy vandaan kom, nou kan jy jouself indink, kom ons gebruik die woord, die comfort zone waaruit Jesus uitgekom het. Jesus, die Seun van God, sit in die regterhand van die Vader. Ek bedoel, daar waar hy was, vir altyd, was daar vrede. Daar was liefde. Hy was by die drie eenheid. Kan jy dink die wêreld waarin Jesus was, voor hy aarde toe gekom het? Vrede, liefde, hy was by God. Kan jy self vanmôre net een ding indink, hoe moet dit wees om net heeltyd by God te wees? Ek bedoel, hy is die prins van vrede. Hy is die morester. Hy is alles. Nou, Jesus was by hom. Ek dink nie daar was koue nie. Daar was nooit vrees nie. Daar was nie 'n duiwel nie. Daar was nie 'n boosheid nie. So, die heerlikheid van God was Jesus se omgewing. So, hy het in 'n kultuur gewees van comfort. En ek wil die woord comfort nie gebruik as 'n slegte eienskap nie. Ek wil dit gebruik as hierdie wonderlike plek waar ek en jy gaan wees. Ek bedoel, ek en jy gaan daar wees waar Jesus vir altyd was. En dan kom na daai dag daai gesprek, want die aarde is maar 'n slegte plek, en dan kom na daai gesprek dat God nou vir hom sê, okay, weet jy, ek het 'n plan met jou. En dan sien hy God se oë, en hy beleef God, en hy beleef Vader, en ek wil hê jy moet dit mooi hoor, hy beleef Vader. Want onthou, op die aarde was dit net God. En God, ek wil amper die woord sê, bepyns, is eintlik 'n mooi woord, bepyns die aarde, en die vrese op aarde, en die feit dat die aarde, ek en jy weet vandag, dat ons het 'n Vader, maar die aarde het nie 'n Vader gehad, en die aarde het 'n God gehad, en die aarde het straf gehad, en die aarde het wette gehad. Ek wil, kan jy jouself indink, hoe verskriklik was dit, dat jy uiteindelik nou 'n klomp wette gehad het, en volgens daai wette moes jy leef, en volgens daai wette was jy gestraf. Ek bedoel, baie van daai wette
daar was geen genade betrokken nie. En dan kom God, en ek wil hê, jy moet net lekker in fokus op hierdie sagte, wonderlike milieu, waarin Jesus was, en dan stuur God hom nou aarde toe. En dan, die karakter wat hy getoon het, ek bedoel, vat jy nou een rykman seun, in die beste deel van Suid-Afrika, en gaan sit hom nou in Soweto, of gaan sit hom in een plakkerskamp, en gaan sit hom in een plek, en hy is heeltyd in bewus van wie hy is, en wat hy moet doen. So Jesus word, as een seentjie gebore, as een kind gebore, en uiteindelik, ek het nou die term gebruik, hy is heeltyd in wifi met sy vader. Kan jy dink hoe erg moet het wees om heeltyd te weet, jy gaan vir 33 jaar hier bly, sy plan was vir hom uitgelê, en jy gaan verskriklik deur jou eie mense en deur baie mense verraai word. Jy weet, daar is die hele klomp dinge waarop Jesus, ons gaan net een bietjie daar focus, waarop hy seer gekry het, innerlik, as mens. Hy het fysies seer gekry, hoe hy hom geboelie het, hoe hy hom geslaan het, en dan het hy ook emotioneel seer gekry, dat sy beste vriende hom verraai het, die kerkse mense, wat hom uiteindelik skuldig bevind het, jy weet, toe hy onskuldig was deur die regering, en uiteindelik, so dis die fysiese, die emotionele, en dan ook die psigiese, wat hy deur die hel moes gaan, die depressie wat hy moes hanteer het, en uiteindelik dit alles oorwin het, en toe weer teruggegaan het. Nou, ek vertel die verhaal, want wat op my hart is vandag, is uiteindelik, hoe hierdie Jesus, ek wil nie vir julle sê, dink 'n bietjie as jy nou so opdrag gehad het, en jy kom van so 'n plek af, en uiteindelik sê jou vader vir jou, jy moet gaan sterf vir hierdie klomp mense. Selfs die wat jou persoonlik gaan haat, Jesus, daar is baie mense wat van jou gaan hou, daar is baie mense vir jy lief is, maar jy gaan vir jou eie mense gaan jy gaan vir hulle sterf, en ook vir die mense na jou, en al die siektes, en al die sondes, en alles. Nou, dit het my nogal baie laat dink. Ek het nou die dag 'n woordbediening gehad, en die Heer het vir my gepraat oor die ander kant van die spoorlyn, hoe Jesus aan die ander kant van die spoorlyn gebore is. Jy weet, hy is nie die beste deel gebore nie, hy het aan die kant van die spoorlyn is hy gebore, en hoe hy, hoe moeilik dit nie vir hom is wees nie. Maar toch, was dit die keuse. Jy weet, een vader het hom juist gestuur, wat die meerderheid van die mensdom sou wees, want ek dink 90% van die wereldse mense bly aan die ander kant van die spoorlyn. Ek praat van armoede. Nou, Jesus word in 'n kribbie gebore en uiteindelik word hy verwerp en dan is hy vlug vir sy lewe. So, van 'n babietjie af was daar vrees betrokke en die duiwel wil hom doodmaak. En Jesus was baie bewus daarvan. En dan moet Jesus hierdie journey loop en groot word. Ek bedoel, dink 'n bietjie mooi van waar af hy kom, moet hy nou 'n nederige pa kry en 'n ma kry. Hy was nie baie ryk nie en hy moes nou in die skool gewees het van die kerk, in die sinagoge, en dan uiteindelik hoe hy deur al hierdie mense gekyk het. Kom ons stel jou net 'n bietjie voor. Imagine yourself, jy sit nou in 'n kerk en dis nou die heilige mense. Maar jy weet van elke ou. Jy weet van elke ou se doen en late. Maar voor hy ou nog praat, weet jy al reeds wat hy gaan sê. Ek bedoel, Jesus het 'n weerstand in daai mense gehad, want hulle die wet voorgehou. Die woord sê so, en die wet sê so, en hierdie mense moet nou so volgens die wet praat. En dan sit hy, kan jy dink, hoe verveel was het vir hom, dat hierdie mense so te kere gegaan het. Dis hoekom hy as 'n jong seun, het hy reeds hierdie ouens binne in die kerk, ek wil nie die woord kerk gebruik, ek ons gebruik die woord sinagoge, het hy hulle eintlik ore aangesit. Hy het hulle ore aangesit, want hy was alwetend, hy was bonatuurlik, hy was God se seun, hy was die Alfa en die Omega, hy was hierdie bonatuurlike wese, maar toch moes hy homself inhou, en ek wil baie fokus vandag op daai ding van hoe hy homself moes inhou, want hy het elke mens se intensies gelees en verstaan, maar toch was hy gehoorsaam tot aan die einde toe aan sy vader se opdrag. Jy weet, hy word gebore as 'n kind, maar toch word hy gebore as 'n lam. Het vat om 30 jaar, uiteindelik voor Johannes die Doper sê, daar is die lam van God, en uiteindelik gaan jy
en al die mense begin anders na hom kyk, want hulle hele fokus vir 'n lam, is die lam is die sondebok, en die sonde wat die bloed en alles, en dan sien hulle skielik vir Jesus, en Johannes kondig hom aan, en skielik kom haar disciples by, en skielik is daar wonderwerke, en uiteindelik die Heilige Gees, so, ja, ek wil gauw op 'n paar goedjies fokus, wat Jesus gedoen het, wat nogal baie eienaardig was. Eerstens, hy het geëet saam met die tollenaars. Die tollenaars was regtig slegte mense. Die tollenaars was mense wat deur die wet of deur die reg het hulle eindelik ouens besteel. Hulle het die mense openlik bedrieg. En dan kom Jesus en hy skuif na daai ouens toe. Ek dink hulle was 'n eie spesie van mense. Hulle het nie eintlik vriende gehad nie. En dan kom Jesus en dan eet hy saam met hulle. Tweedens, hy gaan raak aan die melaatses. Die melaatses was ouens wat die uitvaagsels was. Hulle het siektes gehad. Hulle was nie in die dorp toegelaat nie. Hulle was, daai tyd, as jy gaan kyk na Jerusalem en al die stede het mure gehad, so die melaatses moes buite die dorp bly. Hulle was ouens wat soos COVID was. Ek bedoel, jy het nie naby hulle gekom nie. Melaatse mense, julle ken die story van, ek voel soos 'n melaatse ou. Ek dink nie ons weet wat melaatsheid was nie. Melaatsheid was 'n wrede siekte. En ek dink, behalwe die feit dat daai mense siekte gehad het, hulle kon nie help nie. Was daar een en die ander siekte wat hulle gehad het, was verwerping. En nou kom Jesus, en daai tyd die geglo as jy in hulle raak, dan sou jy ook melaats gewees het. Dan gaan Jesus aan geraak in hulle. Dis vir my amazing. Kom ons dink gou 'n bietjie aan iemand, ons praat van nog 'n tollenaar, ons dink aan 'n ou Sagees. Dat Jesus is besig op hierdie journey van hom. En dan loop hy en dan stop hy by 'n plek en dan sien hy vir Sagees wat binne 'n boom sit. Ek wonder hoekom het hy in die boom gesit, want hy het geweet, hy wil nie eintlik hê iemand moet hom sien nie, want jy weet as hulle hom gesien het, dan sal hom sommer 'n klap gegee het of wat ook al, want ek bedoel, hy het openlik die mense besteel. Hy het erken ook. En dan gaan Jesus en sê vir hom, "Hey, ek wil nie jou huis toe gaan." En dan sê sy eie vriende vir hom, hulle berisp hom en sê, "Jy kan nie. Jy kan nie saam met daai ouens gesien word nie. Jy's 'n kerkmens. Luister hier, dit gaan jou reputasie, jou CV, alles wat jy doen. Jy's hierdie wonderlike man, jy genees mense. Jy kan nie saam met hierdie vieslike klomp honde gesien word nie. Kom ons vat 'n voorbeeld vandag. Ons dink 'n bietjie aan iemand soos die Guptas. Jy weet of wie ook al jy dink wat die slegste mense in Suid-Afrika op hierdie oomblik is. Dan dink jy dat Jesus sou saam met hulle na hulle huise toe gegaan het. Dan sê jy sê, hoorie, ek dink die roemers sal gou in die kerk mure versprei is dat. Manne, kan jy dit glo? Is Jesus dalk nou een van hulle? Nee. Hy was nie. Maar kyk 'n bietjie wat het gebeur. Jy sien Jesus is nie gefokus op wat jy gedoen het nie en wat jy doen nie. Jesus is gefokus op wie jy gaan wees. Dis amazing. God se hele fokus is nie heeltyd op ons oor ons verlede en ons slegte goed en ons reputasies en al daai tipe. As wanneer God ons sien, sien hy ene. Hy sien die eindproduk. Hy sien die potensiaal wat hy in ons geplaas het en hy kan nie wag dat ons by daai potensiaal gaan uitkom nie. Kom ons kom hier nog een. Dink 'n bietjie daar waar Jesus aan die einde van sy lewe op 'n kruis uitkom. Hoe sterk hy moes wees, hoe hy soos 'n lam was, hy het daar gesit en hulle het hom geslaan, 39 houe, en uiteindelik draai sy kruis en hy kom haar en hy word gehang en dan hoe sy eie mense hom bespot het en bespieg het en sy baard uitgeruk het en oog, dit was verskriklik, die hele story. En dan vergewe hulle. Ek sê weer, en hy vergewe hulle. Ek wonder wat sy ek en jy gedoen het. Jy weet, dis 'n interessante enetjie. Jy weet, dan kyk jy ook net vinnig na die journey wat Jesus vertel het, en alles wat hy gesê het, en alles wat hy gedoen het, was in opdrag van sy vader. Jesus het niks gedoen, as hy en sy vader nie in wifi connected was, en hy met hom gepraat het. Dis hoekom Jesus so baie gaan bid het. Dis hoekom Jesus so baie in stilte, hy wou nie gehad het, iemand met hom steur, wanneer hy met sy vader praat het. Kan jy dink die oomblikke wat hy regtig op 'n berg gesit het, en hy direk met God gepraat het, en hoe God vir hom gesê het, mooi so my seun, joh, jy het vandag dit gedoen, jy het nie kwaad geword nie, jy het dit, mooi so man, hou net vast, dis nog net 'n rukkie, jy gaan dit doen, pas op vir dit, en dan kom Jesus weer af in die werklike wêreld in. Dink 'n bietjie hoe Jesus
dan die opdracht gekry het om stories te vertel. En dan vertel hy gelykenisse. Ek dink 'n bietjie die barmhartige Samaritaan. Daai ding het diep gesny. Hoe Jesus vertel van die man wat toe nou so geroof is en uiteindelik kom die leviete verby en die kerkmense kom verby en hulle kyk aan die kant toe, hulle maak asof hy nie bestaan nie. En daai man lê daar en uiteindelik kom 'n Samaritaan daar verby. Wie was 'n Samaritaan? Ek wou eintlik gepraat het oor daai storie vandag. 'N Samaritaan was eintlik die mense wat die tweerandse tipe mense was. Hulle was die mense van die ander kant van die dorp. En hierdie Samaritaan mis nie die ou nie. Hierdie was nie 'n werklike verhaal nie. Hierdie was 'n storie, dit was 'n gelykenis wat Jesus vertel het, maar dit het so diep gesny. Hy het geweet wat hy gesê het, want alles wat hy gesê het, het hy in opdrag van sy Vader gesê. En dan kom hierdie Samaritaan en hy tel hom op en hy sit hom ek dink op sy donkie of wat ook al, en dan vat hy hom na herberg toe en hy betaal sommer vooruit. En dan leer hy ons. En dan leer Jesus vir ons van die saaie. En hy leer vir ons so baie goed van die verlore seun. Alles in opdrag van sy Vader. En dan uiteindelik kom daai tyd wat hy nou moes sterf. Maar voor ek daarby uitkom, dan kyk ons na hoe hy na sekere goed hanteer het. Ons het al die storie gehoor van die vrou, jy weet, wat in oorspraak betrap is en hoe Jesus haar hanteer het. Jy weet, volgens die wet, moes hy haar nooit so hanteer het, want Jesus was onder die wet. En dan kom hy met goddelike insig en wysheid, en hy sê vir die ouens, julle wat sonder sonde is, gooi die eerste klip, en uiteindelik, hulle waai toe, maar hier sê die vrou voor hom, wat gaan hy nou met haar doen? En dan sê hy vir go and sin no more. Dit is heeltemal teenstrijdig, teen die wet, dit is heeltemal teenstrijdig, maar sy hele wese het eindelijk vir ons gewys wie God is. Ek kom net toe by daai punt, wie God is. Jesus, die Seun van God, hy het al die karaktereigenskappe gehad, hy het alles geleer van God, hy was by God, en dan kom in 'n gebroke wêreld in, en die wêreld wil hom breek, en uiteindelik breek hulle hom. So het hulle gedink, so die duivel gedink, want die duivel het geheers, die duivel wil hom van die eerste dag af dood gemaak het, want hou julle, hy moes vlug Egypte toe. Nou, ek kom met die volgende ding, sy karaktereigenskappe. Kom ons kyk gou bietjie hoe hy ander mense vergewe het. Hoe hy sy disippels vergewe het, uiteindelik kry hy klomp disippels. Hoe hulle hanteer het. Jy weet, dis my nog steeds die beste voorbeeld van hoe om jou vriende te hanteer is al jou drop. Jy weet, hierdie eenmaal enetjie met die naam van Petrus, waarop hy sy hele rots, sy fondasie, sy kerk gaan bou, wat eintlik baie naby en krankzinnig was, want hierdie ou was 'n wille hond gewees. Ek bedoel, hierdie ou kom en hy kap sommer 'n oor af. En hulle hou nagmaal en nie lang daarna nie, dan sê Jesus vir hom, dis eintlik amazing, nou dat Jesus vir hom met Petrus, het jy my lief? Dis eintlik amazing. Dan sê hy, Here, waarvan praat jy? My hele wese sê vir jy ken my. Here, verseker. Jy weet. En dan kom hy nou verraai Jesus. Kan jy jouself indink? Kan jy dink dat jy Jesus Christus, die Seun van God, as 'n disipel moet verraai? By 'n vuurtjie? Dat die haan kraai? Kan jy dink dat Jesus sê van daar gaan 'n haan kraai, dan kraai daai haan? Kan jy dink hoe hierdie ou gevoel het? Maar ten spyte van alles, het Jesus dit nie teen hom gehou nie. Ons praat van vergifnis. Nou, daar's die hele klomp goeters waarvan ek praat, as jy praat van nederigheid. Nog 'n eienskap. Dink 'n bietjie mooi hoe hierdie Jesus nederig was. Ek bedoel, Seun van God, hierdie klomp gebroke ouens hier om hulle, maar hy is so gefokus op dit wat hulle moet doen, dat Jesus sê vir hulle, ek moet julle voete was. Nou man, kom man, as ek nou vandag vir jou sê, die grootste ou in die wêreldse geskiedenis, noem hom maar op wie ook al, dink 'n bietjie vir jouself, daai persoon kom na jou huis toe, kom ons praat van 'n geestelike. Sê nou maar die paus of wie ook al, ek kan nie sê, sê nou maar Angus Baggin kom na jou huis toe, en hy sê die Here sê hy moet jou voete was. Ek dink nie jy sal dit kan hanteer nie, maar dis 'n mens man. Maar nou kom hierdie Jesus, die Seun van God, en uiteindelik openbaar hy homself deur al hierdie wonderwerke en hierdie disippels is verstom deur hom, en dan uiteindelik kom hy by daai plek. En sê man, ek moet julle voete was. En dan sê Petrus, daar is nie 'n manier nie. Hy sê nee, jy verstaan nie. Jy sal eendag verstaan. Die Seun van God, wat nie koppe was nie, maar wat voete was,
Dit was hierdie ou se voete. Ek dink dit was seker een van die mees goddelikste oomblikke wat die wêreld ooit beleef het, dat die seun van God kom buig voor sondaars en was hulle voete. En jy weet, daai tyd het die ouens nie skoene en sokkies gedra nie. Ek dink hulle voetjies was maar 'n bietjie vuil, jy weet, hulle het sandale gehad. So daar was baie stof en bietjie allerlei ander dinge ook betrokke. Maar hy het nie. Hoe hy elkeen eindig, ek dink terwyl hy hulle voete gewas het, het hulle geseën. Want wie hoekom? Hy het geweet sy tyd word min en hy het geweet hierdie ouens het 'n massive opdrag vir 2000 jaar vooruit. Jy sien, Jesus het nie na mense gekyk soos wat ons na mense kyk vir daardie oomblik nie. Jesus het na mense gekyk deur die lens van wat God se plan oor hulle lewe was. En ek dink dis 'n groot eienskap dat ek bedoel hoekom het Jesus van waar hy vandaan kom so nederig wees om voor 'n klomp sondaars te buig? Was dit swakheid? Was dit swakheid? Nee. Dit was grootsheid. Dit was 'n opdrag van Vader. Ek bedoel dit is wat Vader eindelijk van ons gedink het. Jy sien, die waarde van die mens word nie bepaal deur jou verlede nie. Die waarde van die mens word bepaal deur dit wat jy in jou hart het. Kom ons dink aan die ou in die kruis. Ek gaan maar so vinnig deur dit wat die Heilige Gees op my hart lê, is dat hier staan Jesus verpletter, verneder, half vermoor, versmoor. Ek bedoel die siektes en die sondes en die situasie waarin Jesus was verbuisterend. En dan kom daar 'n ou wat dit eintlik verdien het, twee ouens. En die een ou vir oulaas aan die een kant sê vir hom, "Hey, jy's mos nou, sorry vir hierdie woord en respek teen Jesus. Jy's mos nou hierdie big shot. Hoorie, jy het mos nou hierdie magales bietjie hier af. Jy het mos nou wonderlike dinge gedoen. Jy kan net jou vingertjies klap en dan gebeur die dinge." En dan bly stil. Ek bedoel, kan jy dink die arrogantie vir oulaas, hoe die duiwel nog vir Jesus probeer aanvat, langs die kruis, hoe die duiwel vir Jesus in die grond en wou trap, as die seun van God, want jy moet eerlik onthou, die duiwel het Jesus geken, he? Want onthou hulle was saam, in die hemel gewees, in die voortyd, dis ook om die duiwel, die Bybel uit sy kop uit ken. En dan bly Jesus stil, kan jy dink 'n bietjie, die selfbeheersing wat Jesus moes gehad het op daai oomblik. En dan die ander ou vra die mees arrogantste vraag. Hoorie so, Jesus, dink 'n bietjie my as jy daar bo is hoor. Maar Jesus het nie dit as arrogant gesien, gelukkig nie. Ek en jy sou gesê, luister die ou boetjie, jy het verdien om hier te wees. Kry vir jou. Maar weet wat, as jy mooi gaan sit en dink, meneer, ek het 33 jaar het ek gesuffer en jy het nooit jou lewe vir my gegee nie. En dan kom daai finale karaktereienskap van Jesus deur, wat sê, vandag sê jy saam met my in die paradys wees. Jy sien, vriende, hierdie goed maak nie vir my sin nie. Maar wat ek kan sê is, ek en jy kan leer. Want as ek en jy verneder word, as ek en jy beseer word, en as ek en jy in ons diepste nood is, dan kan ons altyd Jesus as 'n riglyn voorhou. Die seun van God, wat nie nodig gehad het om dit te doen nie, maar hy het dit kom doen. Hoekom? En ek wil kom by die belangrikste deel van vandag. Wat het Jesus gedryf? Want onthou, hy was 'n mens. Hy het menslike behoeftes gehad. Hy het gehuil, hy het seer gehad, hy het honger geword. Hy was tog mens. Hy was God, maar hy was tog mens. En dan vra jy, wat het hom gedryf? En vir my kan daar net een ding wees. Ek is nie 'n teoloog nie, maar vir my kan dit net een ding wees. En dit was die liefde wat sy Vader vir hierdie klomp sondaars gehad het. As daar iets wat Jesus gedryf het tot die dood toe, tot aan die einde toe, deur al hierdie goed, vernedering, verguising, alles, was dit hierdie liefde. Ek dink nie ek en jy weet 1% van daai liefde af nie. Ons probeer so 'n bietjie te vat daar. Maar eendag sal ons ten volle sien as ons daar by hom is en ons verstaan hoe vinnig 100 jaar van ons lewenstyd verbygegaan het. En eintlik
hoe ons eindelijk die essentie van die Bybel gemis het, en waarvoor Jesus aarde toe gekom het, dat God hierdie wêreld so lief gehad het, en ek wil jy moet iets verstaan, God het die wêreld so lief gehad, kan jy die wêreld lief hê vandag? Kan jy hierdie mense wat plunder, hierdie klomp mense wat hierdie virus geskep het, hierdie klomp goddelose mense, ek wil, is jy bereid om vir hulle te sterf? Maar God het sy seun gestuur. Hy het sy eie seun laat vermink, en deur hy bloed, sien God nie meer die sondes van die plunderaars, en van die rovers en die moordenaars nie. Wanneer God hulle sien, dan sien hy Jesus, sy bloed wat oor hulle is. En dit wil hy, kan jy self dink dat God sy grootste droom, is dat die grootste moordenaars en rovers en egbrekers moet in die hemel wees? Ek doen, verdien hy ons die hemel? Ja. Ja, volgens wet, ja. Hulle verdien nie die hemel nie. Maar volgens God verseker. Jy sien, weer eens, my hele boodskap kom vanmorgen oor. Jesus, sy karakter, sy eigenskappe, die opdrag wat sy vader hom gegee het, en uiteindelik, kom oor die plek, dat vader vir hom gesê, dit is my seun, en wie ek een welbaarheid. Dit is soos jou seun, ek bedoel, jou seun miskien dat een wendrie op loftes druk, en uiteindelik kom jy daar in die kleedkamer ingestorm, en jy gee hom een high five, en jy druk om, en die hele wêreld het gesien hoe wonderlike seun hy is, en hy trots van jou hart, wat so uit die mond, dis nie a patch, wat God gevoel het, daai oomblik, toe Jesus, alles wat hy gesê het, het Jesus volbring in 'n kruis. Hoekom? Sodat elkeen wat hom in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Ek dink nie ons besef mooi regtig hoe lief die Here ons het nie. As ons miskien 1% daarvan verstaan, sal ons verstaan wat Jesus dalk deurgegaan het. En sy hele doel was net een ding gedrewe, die liefde wat sy Vader vir hierdie klomp simpele sondaars gehad het. En hy moes sterf daarvoor. En uiteindelik het hy daai prys, het hy betaal, omdat hy geweet het hoe lief die Here ons het. So vriende, ek kan nie baie meer veel as dit sê nie. As ek al hierdie eigenskappe is, ek dink ons kan nog baie meer as nederigheid en as hoe wat se passie hy gehad het en hoe eenvoudig Jesus was en hoe maklik was hy om mee te praat, en die passie wat hy vir kinders gehad het, en vir gebroke mense, en dat hy was nooit te belangrik nie, hy was hierdie celebrity, hy het 5000 mense, en 10000 mense het hom gevolg, en dan raak een vrou net sy kleed, en dan stop hy net vir haar, en dan word sy genees. Hierdie ding is nog steeds te groot vir my verstand. Ek dink dis die hele drijfveer van my hele bediening, is om net te sê, joh, Here, as ek dan net 1% soos jy kan wees, en ek val elke dag. Ek dink, wat ek vandag net wil sê is, ek dink ek kan maar net sê dankie vir die Here. Dankie vir die Here, dat hy eindelijk sy liefde vir ons openbaar het, deur sy seun te stuur, dat hy geslag word, so dat ons kan lewe, en 'n lewe van oorvloed kan hê. Ek dink ons allemaal, ek weet nie van julle nie, maar ek dink ons, hoe ouder jy word, en jy sien hierdie COVID, en jy dink, is dit nou die wegraping, of is dit nou die einde van die tyd? Ek dink ons allemaal is baie meer bewus van die dood, as ooit tevore. Ek dink ons het op een stadium in een comfort zone geleef, en ons allemaal gedink het, ons gaan 200 jaar oud word. Ons het dan dood, sal nie vir ons wees nie, al die virus en kiemes gaan ons niks maak nie, ons is al immuun daarteen. En dan val die bome om ons skielik, en ons besef, hoe verganklik jy nou eindelijk is, ek is deur COVID, ek het 'n paar oomblikke gehad en sê, okay, Here, is dit nou dit? Okay, is dit nou hier? Here, kan ek nie nog vir oulaas 'n paar goedjies doen nie? Dan is daar 'n doodse stilte. As partykeer 'n snaakse stilte, as jy met die Here praat en hy's rukkie stil. Partykeer praat hy nie dadelik, hy praat bietjie daarna. En dan besef jy, hierdie alles is 'n skouspel, is 'n dress rehearsal. En dan kom ek met die beste nuus van die dag. The King is coming. Hy het beloof, die Alpha, die Omega. Ons koning kom. En ek dink nie dit gaan lang wees nie. En ek dink ek en jy, Boeta,
En ek wil jou in die oog kyk vandag en sê, ek en jy het 'n verantwoordelikheid. Want as Jesus al hierdie goed kon deurmaak, dan kan ek en jy dalk 1% deurmaak. Dan is niks vir jou suffering nie, niks is vir jou moet moeite wees as dit kom. En ek wil net iets noem vandag, dit is net vir my amazing, jy weet, as 'n saak, Andrew het net gepraat oor Esterus en hierdie projek, mense, as jylle betrokken raak by hierdie projek, en al, ek weet van jylle is ver, en om te sien die passie wat hierdie arme mense het, dat is van die mense wat elke dag daar bou, en hulle swys en hulle breek, hulle kry nie salarisse nie, maar hulle word deur een ding gedryf, siele, as jy gaan kyk na hierdie Dudley, wat vir my inspirasie is, en gaan kyk wat sy huis hy bly, en ek in my liedsheid, en dan sien jy hoe hy absoluut in sy oë gedrewe is, deur 'n klomp dwelmmisdadigers om hom, deur hoereerders en slegte mense, met een ding wat hom dryf, en 'n paar boetas sien dit, en hulle laai singplate af, en hulle klim in, en hulle raak betrokke, want hulle weet, dit gaan nie oor hulle nie, dit gaan oor hy laaste effort, wat jy nog vir oulaas doen, om te kyk, wat kan jou legacy wees, om siele vir die Here by mekaar te maak. Hierdie goed gryp my manne, dit slaan my baie dieper, as om net te sien hoe manne se harte oopgaan, en vir arme mense kos gee elke dag, en toe julle wat betrokke is by skemas en so. Moenie dink die Here sien dit nie raak nie, want ek dink hy sou dit ook gedoen het. Jesus sou dit ook gedoen het, verseker, want hy het die meeste van sy tyd by arme mense gebrokenis, het hy spandeer. Ek wil maar net vanmôre bid, dat ons maar net bewus moet wees, verseker is ons in die eindtye, en verseker moet ons dit wat ons hande vind om te doen, doen het, want daar is dalk nie 'n môre nie. Ek gaan dit vir jou sê, vandag is gekom, maar daar is niks gewaarborg nie. Die dief het gekom om te steel, om te roof en te slag, maar Jesus het gekom dat ons 'n lewe in oorvloed kan hê. So vanmôre wil ek vir julle bid, manne, en ek wil julle los met hierdie gedagte, is dat, kom ons dink, en wat Jesus moes deurgaan, uit die comfort zone wat hy gekom het, met die goddelike opdrag, nie om te kyk, waar hy mense kan draaiend nie, maar om te kyk, die woord sê, Jesus nie gekom die wêreld te oordeel nie, het gekom die wêreld te red. En ek dink, die geselle gesindheid moet in ons wees, en ek dink dis wat die disippels so gedryf het, dat hulle hulle lewens afgelê het, want hulle 3 jaar beleef, van hy CV van Jesus, en dit het hulle geïnspireer, dat ek en jy vandag, so ietsie van hom weet. So ek wil graag bid vanmôre, dat die Heilige Gees, miskien ek net vir jou so, een klein deurkie oopmaak, miskien was dit net een klein deurkie, om oop te maak, om te sê, dis waaroor dit alles kan, gaan eindelijk maar oor Jesus. En dan kom God, en ek sluit af daarmee, en hy kroon Jesus as die sleutel. Hy sê vir die wêreld, daar is nie een manier dat julle by my kan kom vir dit wat my seun gedoen het nie. Niemand kom tot die Vader behalwe deur die seun. Wie die seun het in die lewe, almal wat hom aangeneem het, het ek mag gegee om kind van God te wees. So baie mense dink is sommer net maklik. Nee. Jy moet deur Jesus Christus, moet jy gaan, en die sleutel kry van die ewige lewe. In die oomblik, as jy daai sleutel het, is jy kind van God. In die oomblik, as God dan na jou kyk, en sien hy Jesus in jou. En dis waar Christus vandaan kom, dis die gees van Jesus, Christus, sy gees, wat in ons is. En ek wil vir ons bid vanmôre. En ek wil vir ons land bid vanmôre. Ek kan my net dink, die hartseer en die pyn wat vanmôre baie mense mee opstaan, besighede vernietig. Ek bedoel mense, ek dink nie ons het die idee nie. Dink as baie hartseer. Is goed wat die oog nie gesien het nie. Is baie vrae wat gevra word. Ten spuite van COVID, ten spuite van koue, ten spuite van armoede. Ek dink net, ons is 'n gebroken land. En al wat hierdie land kan red, is daai wonderlike Jesus. En is al wat ek en jy het om vast te hou. Dis die grootste anker wat ons in ons lewe het. Dis een woord, sy naam is Jesus Christus. Ek wil hê, kom ons bid saam, Here,
ek kan nie anders as om u te loof en te prys met my hele hart. Here, u is ons bron, u is ons krag, u is ons lewe, u is die alfa, u is die omega. Here, wie is die mens dat u in hom gedink het? Dat u u seun gestuur het om vir hom wreed te sterf, om arm te kon wees, verneder te kon wees, verguis te kon wees, want u het ons in gedagte gehad. Here, ons kan net vanmôre vir u dankie sê. Here, ons is nie waardig nie, maar Jesus het ons waardig gemaak deur sy bloed. Dankie Here dat daar nie meer 'n oordeel oor ons is nie, maar die oordeel het op Jesus gekom, sodat ons 'n lewe van oorvloed kan hê. Here, vanmôre wil ons u dank dat u uit die hemel uit aan ons gedink het, u seun gestuur het, dat ons vandag kan lewe met hoop. Al is daar wanhoop om ons. Here, ons wil vir ons land bid. Here, meer as ooit tevore in die geskiedenis van hierdie land. Here, wil ons goddelike insig en wysheid wil ons sê, Here, kyk na ons land. Ons bid vir 'n goddelike ingryping, Here. Dat wit, swart, almal met hierdie haat en met hierdie demoniese aanslagte op ons land, Here, sal stop in Jesus se naam. Spreek net een woord, Here. Dankie dat ons kan vashou aan U. Here, soos wat daai vrou uitgestrek het na U kleed toe. Maar ons vanmôre uitstrek na U kleed toe, Here, maar ons wil nie los nie. Here, ons wil nie net uitstrek vir genesing vir onsself nie. Ons wil uitstrek vir genesing vir ons land. En Here, ons wil vashou en ons wil daai krag van U af kry vir genesing vir ons land, Here. Hoor ons gebed vanmôre. Sien ons raak. Dankie Here dat ons mosterdsaad geloof vanmôre net kan sê dankie. Ek weet U hoor ons. Ek weet U hoor intercessors in hierdie land. Ek weet Here, ek weet U hoor ons. Maar Here, ons sê dankie vir dit wat U vir hierdie land gaan doen. Dankie vir ons betrokkenheid, Here. Dankie vir Boetas wat verby ons swakhede kyk. Maar dat hulle Jesus in ons sal raak sien. Dankie Here. Ek kan niks anders vanmôre sê as dankie aan ons koning, aan ons leidsman, ons herder, hy wat op pad is om ons te kom haal. Help ons Here, ons het U so nodig. In Jesus se naam. Amen en amen.